is by ons woensdag aand reeks oor Wie is ek. Tannie, gaan Tannie Soekie weer met ons gesels oor die A tot Z van ons identiteit? Ja, Natasha. En vanaand gaan sy met ons gesels oor die B van die alfabet wat staan vir behoort. Kom ons kyk. Hierdie is die derde video in die reeks Wie is ek in Christus? Wat oor identiteit gaan. Ons gaan deur al die letters van die alfabet van A tot Z deurwerk. Vandag is ons by B en B staan vir behoort. Mense wil voel dat hulle ingesluit is by 'n groep. Ons leer vroeg in die skool al van mate en gewigte. Meeste dinge om ons word gemeet en geweeg. In die meeste lande word die metrieke stelsel gebruik. En afstand word dan in meters of in sentimeters gebruik, soos hierdie maatband, en gewig in gram of kilogram. En alles is in veelvoude van 10, wat het makkeliker maak vir wiskunde. Daar is bijvoorbeeld 100 sentimeter in 1 meter, maar daar is 1000 meter in 1 kilometer. Voorheen was alles volgens die Romeinse stelsel gemeet, wat veelvoude van 12 was. Daar is bijvoorbeeld 12 duim in 1 voet en 12 onse in 1 pond. Deur iemand te meet, kan ons sê dat 'n gemiddelde man gewoonlik nie so langer as 6 voet is nie. Maar die langste man wat nog ooit op aarde geleef het, was Thomas Wadlow. Hy was 8 voet en 11 duim lang, amper 3 meter hoog, dis so hoog soos 'n huis. Lengte en hoogte, gewig, vorm, kleur en voorkoms bepaal waar iets moet inpas en of dit voldoen aan die vereistes waarvoor dit gemaak is. Ongelukkig het ons as mense ook begin om mekaar te meet en ons het begin om te kompeteer oor wie die beste is. Ons het ons eie standaarde gestel wie in of uit ons groep moet wees. Ons het byvoorbeeld voorkoms as een van die hoogste vereistes gemaak om deel van die ingroep te wees. As ek my hare en my klere op 'n sekere manier dra of sekere dinge doen, dan word ek deur 'n spesifieke groep aanvaar. En as ek dit nie doen nie, is ek net nie goed genoeg nie en word ek uitgestem. Dis asof daar 'n onsigbare sperstreep gespan is, wat sê, toegang, geweier. Jy hoort nie hier nie, behalwe as jy verander en soos een van ons word. Dis toch eienaardig dat ons allemaal so hard probeer om in te pas en eenders te wees, terwyl God ons eindelijk anders gemaak het. Elke mens op aarde is 'n sosiale wese en het 'n behoefte om iewers te behoort. Ek wil goed genoeg voel en ingesluit word. Onthou, daar's net een aarde wat God gemaak het, waarop alle mense woon. En jy is klaar deel van die aardbewonergroep. Daarna is jy outomaties deel van jou land, jou taal of jou kultuurgroep waaraan jy behoort. En dan behoort jy aan 'n gemeenskap of 'n dorp waar jy deel is van 'n skool, 'n kerk, 'n sportklub, 'n organisasie of 'n familie. Steeds voel ons dat ons nie behoort nie. Omdat die mens in sy wese minderwaardig voel, probeer ek voorgee dat ek beter is as wat ek regtig is en dan word ek hoogmoedig. Mense het toe hulle eie mensgemaakte mate en gewigstandaarde daar gestel. En daarmee word almal gemeet. Dis krities, dis wreed en dis onwaar. Maar dit word deur die meerderheid aanvaar as die norm. Daarin is dinge soos, jy het nie die regte velkleur nie. So watter velkleur is nou eintlik die regte een as God so baie gemaak het? 'N ander een is, jy behoort nie aan die regte geslag nie, want mans is eintlik beter as vrouens. Of is dit nou andersom? Dan sê hulle,
jy het nie die regte voorkoms nie. Verseker jou gewig en jou klere en jou hare, dit tel alles teen jou. Jy moet brandmaar wees en moet lyk soos die mense in die tydskrif. Jy het nie genoeg klas of styl nie. Jy bly nie in die regte woonbuurt nie. Jy het nie genoeg besittings nie. Jy ry verseker nie die regte kar nie. En jy presteer nie genoeg nie. Jou skoolpunte, jou sportprestasies, kultuur en jou kuns. Jy is regtig net nooit goed genoeg nie. Die druk word al hoe groter, soos 'n swaar juk wat op jou skouers rus. En dit laat jou die hele tyd voel. Nou wat is verkeerd met my? Ek gaan dit nie maak nie. Ek pas nie in nie. Ek wil nie meer gesien word nie. Onthou, dis presies waar die vyand jou wil hê. Moedeloos oor wat jy nie kan doen nie en oor wie jy nie is nie. As jy aanhou voel, jy moet eers verander of iemand anders wees, sal jy mos nooit kan sien wie jy eintlik is nie. En dan kan jy ook nie met jou andersheid jou lewensroeping kan vervul of net jy wees nie. Vandag haal ek hierdie juk van jou af. Jy hoef nooit weer jouself te verwyd of te haat of te isoleer nie. Want jy weet dat God jou anders gemaak het om uit te staan, nie om te probeer inpas nie. Hy het ons elkeen verskillend gemaak en ons is deel van sy liggaam wat baie lede het. God wil jou insluit. Hy sê dat almal wat hom aangeneem het, sy kinders kan word. Dis amper soos baie vormpies van koekieafdrukkers wat jy gebruik om uit dieselfde deeg 'n nuwe vorm te maak. 'N liggaam. Vir almal wat aan hierdie nuwe Godgroep wil behoort, is daar net hierdie verskil. Jy kan jou identiteit behou as deel van die nuwe groep en jy hoef nooit te verander en soos iemand anders te wees nie. Lank gelede was daar 'n seun wat weggekruip het omdat hy nie goed genoeg gevoel het nie. Sy naam was Mefiboset. Sy pa was Jonathan en sy oupa 'n koning met die naam Saul. Koning Saul en sy seun Jonathan is albei in een veldslag in die oorlog dood. En die 5-jarige seuntjie Mefiboset is beseer toe sy oppasser met hom weggehardloop het. Hy was vir die res van sy lewe verlam in sy bene en hy het sekerlik die uitsluittaal goed verstaan. Hy het homself begin isoleer van die samelewing, totdat 'n vriend van sy pa, koning Dawid, navraag oor hom gedoen het en hom na die koningshuis gebied het. Hy het aangebied dat Mefiboset weer terugkom na die paleis toe. En van daardie dag af het Mefiboset weer aan die koningse tafel gesit, ten spyte van sy gebrek. Hy kon weer voel, hy behoort en hy pas in. En hy het geglo dat hy nie gedefinieer word deur sy voorkoms of sy vermoëns nie. Mense se opinie het nie meer vir hom saak gemaak nie, maar net wat die koning van hom dink. Miskien voel jy ook vandag dat jy nie regtig iewers behoort nie. Kan ek vir jou 'n paar uitdagings gee? 1. God het jou gekies vir 'n spesiale taak op aarde. Jy is reeds ingesluit by sy plan. God het jou gemaak om uit te staan met jou unieke identiteit. Dit gaan oor 'n veel groter prentjie as net jouself. Sal jy vandag kies om in te skakel by hierdie Godsplan en dit vir hom doen asseblief? 2. God het jou gemaak presies soos jy is. Jy is mooi genoeg. Jy is sterk genoeg. Jy is slim genoeg. Jy hoef nie te verander om soos ander te wees sodat jy kan inpas nie. Sal jy asseblief jouself aanvaar en glo dat jy goed genoeg is? Sal jy dit waag om anders te wees? Sal jy dit ook waag om almal om jou te kan aanvaar en in te sluit? Selfs die wat ook stoei met vrae oor, is ek goed genoeg? Pas ek in? Behoort ek iewers?
Jy gaan gedurig hoor en voel dat daar 'n ander standaard is waaraan jy nooit kan voldoen nie. Toe Jesus Christus op aarde gewoon het, is hy as die Seun van God uitgesluit op elke moontlike manier. Daar was nie plek vir hom in die herberg na sy geboorte nie. Die kerkmense wou hom stenig. Hy het nie eers 'n huis gehad waar hy sy kop kon neerlê nie. Hy is gehaat, geslaan en gespot. Selfs sy beste vriende het hom verloon. Maar hy het onthou dat God die Vader met 'n groot stem uit die hemel oor hom geroep het. Dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. Sal jy die waarheid van God se woorde oor jou lewe aangryp? Wanneer hy jou vandag verseker dat jy aan hom behoort. Hy sê, ek het jou gekies. Of gaan jy die maatstaf en die opinie van mense glo, wat soveel van jou verwag en altyd 'n swaar las op jou wil hê? Ek sou vandag graag vir jou 'n klein, maar baie kosbare geskenkie wou gee, om jou te herinner aan vandag se les. 'N legkaartblokkie, wat sy eie vorm het, en waarop staan, ek behoort. Sjoe, Tannie, hierdie het regtig my oë oopgemaak, van eintlik wil ons almal net iewers behoort en gaan vaar word deur almal. Ja, Natasha, dit is so, en in die lewe buite is nie so nie, want mense wil ons in boksie sit. Jy pas daar en jy pas nie hier nie, en jy moet behoort nie hier nie. Ons moet net weet dat ons behoort aan Jesus Christus, en ons is deur hom aanvaar, dit het ons al in die eerste week geleer. Kom ons probeer daardie, wat die wêreld vir ons sê, ons behoort nie, so te kry dat ons weet, maar ons behoort iewers, ons behoort aan Jesus Christus. Sjoe, Tannie, ek hoop hierdie video was net so vir julle eye-opener, en ek hoop ook julle gaan dan ook deur hierdie video vind waar julle eintlik in die lewe behoort.